daar kom sulke tye waar ou dankbaar is oor hom en want dis 'n kledingstuk wat 'n ou netjies kan warm hou. En daar soos hierdie werk hy wonderlik. Kom ons begin net na die Vader en Seun groet, begin ons met 'n wonderlike lied wat ons almal ken. 510. 510 en ek wil hê ons moet die eerste, derde en vierde strofe sing van lied 500, gesang 510. En as ons staan vir die Vader en die Seun groet, dan bly ons staan terwyl ons dit sing. Kom ons staan vir die Vader. Here, U is my lewe. Alles wat ek ontvang, kom van U af. 'n pragtige deel is vir my afgemeet, en wat ek ontvang het, is vir my mooi. Here, ons kom word stil in U naam, vanoggend hier in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Voordat ek vandag gedeeltes lees, twee gedeeltes, een uit 1 Tessalonisense 5, en die ander gedeelte, die bekende gedeelte uit Lukas 15. Maar voordat dit doen, voordat ons uit Lukas 15 lees, net 'n paar verse uit Lukas 10, sodat die mens ook weer besef wat die Here van ons vra en wat hy eintlik by ons lewens kom soek. Lukas 10, en daar gaan ek lees vanaf vers 25. Daar was 'n wetgeleerde wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra: "Meneer, wat moet ek doen om 'n ewige lewe te verkry?" En Jesus sê vir hom: "Wat staan in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar?" Hy antwoord: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag en met jou hele verstand, en jou naaste soos jouself." Jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom. "Doen dit en jy sal die lewe verkry." Voordat ons saam lees en voordat ons saam bid en terwyl ons so bly sit, die woorde van 492. U is nie net deel van my lewe nie, Here, U is alles. En vat ek U uit my lewe uit weg, Here, bly daar niks oor nie. Want my dankbaarheid begin by U. My vreugde begin by U. En die vrede, Here, waarin ek dikwels vashou, maak nie saak wat my omstandighede is nie. Dit begin by U. Here, ons is vanoggend hier om U te dien en om U te eer. En waar ons by mekaar kom vandag, kom bely ons nie dat ons altyd alles verstaan of dat alles altyd met ons goed gaan nie. Dit word baie keer ook winter in ons siele, Here. Miskien verlang ek vanmôre na iemand, 'n kosbare, 'n geliefde. Miskien het ek seer in my hart, my wese. Miskien is ek bekommerd, Here, want ons doen dit mos maar altyd, bekommer ons oor oggende en dae en wat nog kom, waaroor ons nie beheer het nie. Miskien is ek moedeloos, miskien net moeg. Waar vind ek vrede? By U alleen. Here, U is vir ons goed. Ons bly op 'n plek wat sopas besig is met die laaste van 'n appeloes. Dit was weer eens, Here, in oorvloed. En kyk ons om ons heen, Here, sien ons net oorvloed. Ons leef in oorvloed. Sien ek dit altyd raak? Nee, Here. Is ek altyd vervul met blydskap, ongeag omstandighede? Nee, Here. Loop ek myself somtyds vas teen my eie ondankbaarheid? Ja, en dit maak deure toe. Dankie, Here, dat U genadig is met my. Dankie dat U my liefhet
met 'n agape liefde. Onvoorwaardelik. Dankie Here dat U vir my sorg. Dankie Here dat ek na U toe kan kom met enige iets wat op my hart lê. Mooi dinge, seer dinge, geheime. Here, ons bid ook vandag spesifiek vir ons families, ons mense, ons gesinne. Ons bid vir ons ver mense, Here, in 'n ander land. Dis U wat hulle veilig hou vas. Dis U wat hulle lei, Here, dis U wat hulle rig. Ons bid ook vir ons mense hier waar dit maklik is, Here, om weg te raak. Hier waar dit maklik is om opgesluk te word in 'n wêreld wat sê, ons het U nie nodig nie. Ek het U nodig, Here. By my sal dit nooit anders wees nie. Dankie vir U goedheid, en dankie vir U sorg. Ons sal nooit daaroor uitgepraat, uitgesing en uitgebid raak nie. Amen. Ek gaan die gedeelte uit Lukas 15 uit die nuwe vertaling, die direkte vertaling lees. Dis 'n vertaling na aan die Grieks. En dis daai bekende gedeelte. Die gelykenis se naam is die verlore seun. Maar dit gaan oor soveel meer en daarom wil ek lees so in die helfte van hierdie gelykenis. Ek wil vanaf vers 20 lees. Lukas 15 vanaf vers 20. En daarmee saam gaan ek 'n gedeelte lees uit die Nuwe Testament ook uit 1 Tessalonisense. 1 Tessalonisense 5. Ek wil net kyk waar is dit in my Bybel, wat 'n bladsy, dat ek vir julle soontoe kan lei. Dis ongeveer hier op 270. 270 in my Bybel, Nuwe Testament. Ek lees eers uit Lukas 15. Lukas 15 vers 20, hy het toe opgestaan, dis die verlore seun, en na sy pa gegaan. Hy was nog ver weg, toe het sy pa hom al gesien. Hy het hom innig jammer gekry en na hom gehardloop, hom in die nek geval en hom gesoen. Die seun sê toe vir sy pa, pa, ek het gesondig teen die hemel en in U oë. Ek is nie meer werd om U seun genoem te word nie. Maar sy pa het sy bediendes opdrag gegee, bring die beste stola en trek dit vir hom aan. Gee vir hom 'n ring vir sy vinger en sandale vir sy voete. Bring vir ons die vetgemaakte kalf. Slag dit. Laat ons eet en feesvier. Want hierdie seun van my was dood en hy het weer lewendig geword. Hy was verlore en is weer gevind. Toe het hulle begin feesvier. Die oudste seun was in die veld en toe hy terugkeer en na by die huis kom, hoor hy musiek en 'n gedans. Hy roep die een van die dienaars en verneem by hom wat aan die gang is. Jou broer het teruggekom, het hy hom geantwoord. Jou pa het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom gesond teruggekry het. Hy het briesend kwaad geword en wou nie ingaan nie, maar sy pa het uitgekom en mooi met hom gepraat. Maar hy het vir sy pa gesê, kyk, ek sloof my al soveel jare vir pa af, en het nog nooit 'n opdrag van pa verontagsaam nie, en vir my het pa nog nooit eens 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende kan feesvier nie. Maar toe hierdie seun van pa terugkom, wat pa se besittings op prostituie uitgemors het, slag pa vir hom die vetgemaakte kalf. Toe sê sy pa vir hom, my kind, jy is altyd by my, en alles wat myne is joune. Ons moet bly wees in feesvier, want jou broer was dood en hy het lewendig geword, hy was verlore en is weer gevind. 1 Tessalonisense 5, we lees vanaf vers 12. Broers, ons vra julle, erken die mense wat so hard onder julle werk, en julle in opdrag van die Here lei en teregwys.
betoon in liefde die hoogste agting en hulle ter wille van hulle werk, leef in vrede met mekaar. Ons druk julle dit op die hart, broers, wys die leegleers onder julle tereg en praat die kleinmoediges moed in. Help die swakkes. Wees met almal geduldig. Sorg dat niemand 'n ander mens kwaad vergeld nie. Beywer julle liewer altyd vir die belange van julle medegelowiges en van alle mense. Wees altyd bly, vers 16. Bid gedurig, vers 17. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Moenie die werking van die Heilige Gees teëstaan nie. Moenie profeseë geringskat nie, maar toets dit alles. Behou wat goed is en bly weg van alles wat sleg is. Ek lees net tot hier. Kom ons sing weer. En kan ek vanoggend eerlik met jou wees? Ek verstaan nie genade nie. Ek probeer dit verstaan, maar ek verstaan dit nie altyd nie. Ek praat oor genade, ek praat met julle oor genade, en julle praat met my en met mekaar oor genade. Ons het sopas ons erediens begin met genade onbeskryflik groot. 'n Lied wat meer is as net 'n spul woorde. 'n Wonderlike belydenis. Maar ek verstaan nie genade nie. Dit is baie keer te vlak. Ek dink ons as mense is baie keer nie toegerus genoeg nie. Ek dink ons is baie keer te selfsugtig om genade te verstaan nie. Ek dink ons lewe soms met 'n ondankbare hart. En as jy met 'n ondankbare hart leef, dan gaan jy nie genade verstaan nie. Ek verstaan nie hoe groot God se liefde regtig is nie. Jy agtergekom as ons praat van die grootheid van God, dan dink ons baie keer aan die werke van sy hande, die skepping, die almag, sy grootheid, maar sy liefde is groter. Sy liefde is groter. Agape. Ek verstaan dit nie altyd nie. En dan kom Jesus en deur 'n wonderlike gelykenis, en baie keer dink mense gelykenisse is daai dele van die Bybel as jy nie die dag nie weet wat om te sê nie, en dan praat hy oor 'n gelykenis. Maar 'n gelykenis was Jesus wat gepreek het. Gelykenisse is nie stories nie. Dis spreuke van die Here. En dis die wonderlike ding van Jesus, dat hy deur 'n paar woorde kon raak sê, wat dominees in 'n uur nie kan doen nie. Hoe groot is God se liefde? Dan verduidelik die Here. 'n Jong man, 'n tienerseun, besluit die plattelandse lewe, die klein dorpie lewe, die plaaslewe is nie vir hom nie. Hy kry sy erfporsie, en hy verkas na 'n plek toe waar die goeie lewe is. Die lekker lewe. Ongelukkig kry die lekker lewe gestalte deur middel van mooi weersvriende. Ons almal ken hulle. Hulle is daar terwyl die geld daar is, hulle is daar terwyl die dinge kook, hulle is daar terwyl die dinge aan die gang is. Maar as die geld op is, en die vermoëns raak op, en die sakke is leeg, dan verdwyn hulle. En dis wat met hom gebeur. Hierdie jong man, hierdie seun, na die lekker lewe, kom die armoede, die swaar kry, die selfverwyte, die hongermaag, die koue nagte sonder iets om oor hom te gooi, die varkop lewe. En is uiteindelik in die varkop dat hy sy aha-oomblik kry. Dis min mense wat kan sê, ek het 'n varkop my aha-oomblik gehad, maar syne kom daar. Ek gaan huis toe. Ek gaan my trots sluk. Ek kruip terug huis toe. Ek gaan my pa in die oë probeer kyk. Ek gaan probeer verduidelik. En hy druk sy hande in sy sak en hy begin die pad huis toe vat. Moeilike pad. Want onthou dis die plek wie se stof hy afgeskit het.
Dis die mense wie sy liefde hy gesê het, nou genoeg. Heelpad huis toe, poleer hy aan 'n spul verskonings. Wat gaan ek sê? Waar gaan ek begin? Hoe gaan ek by die deur in die huis val? Hoe gaan ek voor my pa staan? Hoe gaan ek verduidelik? Hy is die heelpad besig met sy verskonings. Verskonings wat uiteindelik nooit sy mond of sy hart verlaat nie. Hoekom? Want sy pa gee hom nie kans nie. Sy pa gee hom nie kans om te praat nie. In sy kop is hy besig met sy verskonings en voordat hy sy mond kan oopmaak, is dit sy pa se vergifnis wat hom stil maak. Voordat hy sy pa kan gaan soek, is dit sy pa wat dophou en hom kry. Voordat hy kan verduidelik, kan pleit, vang sy pa se liefde en genade hom omkant. Agape liefde. Liefde ten koste van myself. Die ou oom hardloop, en dis wat ou ooms in daai tyd nie gedoen het nie. Die ou oom hardloop, omhels sy seun, soen hom, gee vir hom 'n stola. Dit is 'n wonderlike kleed wat vir jou gesag gee om aan te trek. Sit vir hom 'n ring aan die vinger wat sê jou status het jy terug en gee vir hom skoene. Slawe het in daai tyd nie skoene gedra nie. Kinders het. Gee vir hom skoene. En dan sê hy, bring die vetgemaakte kalf, laat ons fees hou. Dieselfde oop arms wat al vir Abraham terug verwelkom het, vir Moses, vir Dawid, vir Jona. Dieselfde arms wat vir Simon Petrus gaan haal het en gesê het, ek vergewe jou, dieselfde arms wat vir Paulus uit die stof uit optel en sê, ek wil jou gebruik, word hier oopgegooi vir 'n kind. Vir 'n varkelkind. Geen veroordelende vingers nie. Geen gebalde vuiste nie. Geen deure wat in verleë gesigte toegeslaan word nie. Geen woorde wat sê, ek het nie meer plek vir jou in my lewe nie. Genadefees. Agape. Goddelike liefde. Maar dan kom die oudste boetie op die fees af. En die oudste broer is nie opgewonde omdat kleinbroer terug is nie. Hy is geskok daardeur. Eintlik woedend, kwaad, geïrriteerd. Maar wat hom nog meer skok, is nie dat sy broer terug is nie. Wat hom meer skok, is sy pa se genade. Dis klaar vir hom sleg dat hy klein snuiter wat alles verkoos het, nou terug is. Wat hom onderkry, is hoe sy pa hierdie ouetjie ontvang. En is hier wat ek vir jou wil sê, ek verstaan nie genade nie. En ek weet, ek is nie die enigste een nie. Weet jy wat die grootste trefkrag van hierdie gelykenis? Ons almal sien onsself hierin. Hierdie gelykenis is soos 'n spieël. En jy herken jouself dikwels op maniere waarop jy dit nie wil doen nie, maar dis hier. Sommige van ons is die wegloopkinders. Die ouetjies met die verkeerde keuses en die slegte besluite. Sommige van ons is die mense wat alles verloor het. Sommige van ons is die ouens wat vingers verbrand het met mooi weersvriende en slegte gewoontes. Sommige van ons weet hoe proef varkel kos. Ander van ons weet hoe dit voel om altyd te wag dat 'n geliefde moet terugkom. Ander van ons weet dat jy jou lewe op sy skuif, want jy hou daai horison dop, want sê nou maar net dit gebeur. En ander van ons is kwaad oor onregverdigheid.
Ander van ons voel, ek verdien genade. Nie hulle nie. Ek verdien liefde, nie hy nie. Ek is die een wat my lewe opgeoffer het en kyk wat kry ek terug. Dis onregverdig. En dit werk nie so nie. Eintlik behoort die gelykenis se naam nie die verlore seun te wees nie, maar die wagtende vader of die verlore seuns. Want 'n mens dink soms as jy hierdie gelykenis lees, dis die jongste seun wat die pa se liefde verwerp het, wat gevat het wat syne is en eenvoudig verkas het, wat nie loyaal is nie, wat alles net so gelos het. Maar die oudste seun was net so skuldig. En dit was oor die oudste seun dat die Here eintlik die gelykenis vertel het. Hoekom sê ek so? Daar was gewoonlik 3 groepe mense wat na die Here geluister het. Die eerste groep was sy disippels, nie die 12 wat teenoor hom geleef het nie, maar 'n groep wat gedurig van plek tot plek saam met hom beweeg het, 'n groter groep. Waar hy was hulle altyd daar. En dan was daar 'n tweede groep mense wat gewoonlik na hom geluister het. Dit was die ouens wat gewoonlik in elke dorpie waar hy gekom het, nie welkom was by die res van die dorp nie. Was die ouens wat in 'n siekte gelei het, of wat dalk gewoonte sondaars was. Dit was die verstotelinge, die buitekring mense. En aanvanklik as die Here begin preek, die eerste paar dorpe kom hulle nie. Want in hulle oë is hy waarskynlik net nog een wat hulle ook gaan veroordeel, slegs sê, want in daardie tyd het die mense ook geglo, as jy siek is dit op grond van jou sonde. Dis hoekom jy siek is. Maar soos wat hulle die man van Nasaret leer ken, kom hulle al hoe meer uit hulle gate uit, kom luister hulle. En ook hierdie gelykenis, Lukas 15 begin, ook hulle het die gewoonte gehad om na hom te luister. Die buitekring mense. En dan was daar 'n derde groep. Partykeer luister ons na iemand, want ek het respek vir jou. Partykeer luister ek na iemand, want ek wil leer by jou. Maar partykeer luister ek na jou, om skietgoed te kry, om jou mee uit te haal. En dit was die derde groep, die fariseërs en die skrifgeleerdes. Was ook altyd daar, altyd in die omgewing as Jesus praat, maar nooit geluister met 'n glimlag op die gesig nie, altyd met 'n frons tussen die oë, geluister met 'n kritiese oor en 'n kritiese hart. Ek het nie 'n saak met jou woorde nie. Ek wil hulle teen jou gebruik. Wil kyk waar maak jy 'n fout. Wil dit opskryf in my klein swart boekie, en as hierdie boekie vol is, dan braai jou kierangs. Dis hoe dit is. Die fariseërs was ouens wat gedink het hulle is verhewe bo die res. Hulle het ook hulle eie unieke kleredrag gehad, sodat almal kon sien wie hulle is. Hulle daarvan gehou op straathoeke te praat oor hulle self, hulle geloof, hulle lewe teenoor aan God. En dan was hulle nogal lief daarvoor, en die Here verwys daarna om hulle tiendes in die openbaar te bring. Gewoonlik tiendes van kruisement, Matteus 23 vers 23, kruisement, anys en koljander. En dan sê die Here vir hulle daar, kyk, julle bring hierdie tiendes van julle, hierdie goed weeg nie swaar nie, maar dit wat eintlik swaar weeg, dit wat julle moet doen, geregtigheid, barmhartigheid en betroubaarheid, dit het julle nie. Dis uiteindelik vir hulle, vir wie hy hierdie gelykenis vertel. Ook vir sy disippels, ook vir die varkhoukkinders, wat uit gate uitkruip, maar spesifiek vir die fariseërs. Want hulle was nie net afgunstig op hom nie. Hulle was krities. Hy eet saam met die sondaars. Hy verwyl sy tyd saam met prostituie en leegleers. Hy is die man wat saam met die varkhoukseuns in hulle varkhokke sit. En ons is beter gewoond, ons verdien beter.
dis dan by fariseer ore, dat sy woorde moet uitkom. Die gelykenis oor die wegloopkind, die wagtende pa, en die woedende ou boet. Nou wil ek vir jou sê, die jonger kind, waaroor ons baie keer hierdie preek laat gaan, kom op die stadium agter, ek het fout gemaak. Vers 18, hy bely sy sondes. Ek het gesondig teen God en teen u pa. Ek is nie langer werd om 'n kind te wees nie. Behandel my soos 'n slaaf. Maar kyk jy na die oudste seun se woorde, kom ek nie by hierdie punt uit nie. As hierdie kind uit die veld uitkom en hy kom op 'n feesmaal af, want kleinboet is terug, is hy woedend. Weet ons Bybel sê hy het kwaad geword, maar die Griekse werkwoord orgietso beteken briesend woedend. Daai tipe kwaad wat jou hele lewe vergiftig. En in vers 29 kom ons agter, hy is volledig vergiftig, want wat sê hy? Al die jare werk ek soos 'n slaaf hier. En dadelik kom 'n mens agter, hier is nie maar net 'n kwaadheid, wat 'n minuut of 2, of 'n halfuur gaan duur nie. Hierdie is 'n diepe kwaad. Hierdie is 'n lewe met 'n ondankbare hart. Want net so min liefde en loyaliteit soos wat die klein seun gehad het om pad te vat, net so min liefde is hier eintlik. Want daar is 'n groot verskil tussen 'n slaaf en 'n seun. 'n Seun sê, pa, ek werk vir jou en ek werk saam met jou omdat ek wil. Omdat ek dankbaar is vir dit wat ek by jou kry. 'n Slaaf sê, ek werk vir jou omdat ek moet. Ek haat elke oomblik hiervan, ek het eintlik nie tyd of plek vir jou nie, maar ek het geen ander opsie nie, anders vertrek ek van die honger. 'n Seun sê, pa, jou vreugde is my vreugde. Jou sukses is my sukses, jou geluk is my geluk, ek wil die beste hê vir ons. 'n Slaaf sê, ek het nie 'n saak met jou nie. Dit wat ek doen, doen ek onder dwang. Pa, sê hy, ek werk al die jare soos 'n slaaf. Kan jy agterkom hoe diep hierdie kwaad lê? Kan jy agterkom, daar's geen verskil tussen die gebrek aan liefde van die eerste een en die gebrek aan liefde van die tweede een nie. Daar's wel 'n verskil. Die eerste seun kom terug huis toe. Hy sê, jammer, ek verdien niks. Weet jy, 'n ondankbare, onvergenoegde hart kan 'n mens blind maak. Ek wil dit weer sê. 'n Ondankbare, onvergenoegde hart kan 'n mens blind maak. Wanneer jou hart gevul is met 'n ondankbaarheid, met 'n ontevredenheid en 'n gevoel van onregverdigheid, kan dit jou blind maak vir die Here se genade. Wat gebeur hier? Hierdie pa sê vir sy kind, kind, jy is altyd by my. Maar die ondankbare hart het hierdie ouetjie blind gemaak. Hy sien dit nie. Die pa sê vir hom, alles wat ek het is joune. In daardie tyd het die oudste kind 2/3 gekry en die ander kinders, soos in hierdie geval, het 1/3 gekry. Die jongste seun het klaar sy 1/3 weg. Dis weg. Dis uitgeleef. Die 2/3 wat oor het, is alles joune. Weet jy wat maak 'n ondankbare hart? Jy het alles, maar jy sien niks raak nie.
Dis wat 'n ondankbare hart doen. Jy het alles, maar jy sien niks raak nie. En omdat 'n ondankbare hart jou blind gemaak het vir God se genade, vir jou pa se sorg, vir sy voorsienigheid, kerm en kla jy oor die geringste klein goedjies, daar's altyd 'n probleem. Waaroor kla hierdie ou? Kom jy agter, hy kla oor braaivleis. Hy kla oor braaivleis. Wanneer laas het ek 'n ou bokkie gehad, saam met my vriende? Die grootste ding wat 'n ondankbare hart doen, dit ontneem jou menslikheid. Hy verwys na sy broer wat teruggekom het, as pa se ander seun. Hy kyk op hom neer, en hy oordeel hom. Wat maak ondankbaarheid met jou menswees? Dit maak jou blind. Dit maak jou genadeloos. En dit maak jou liefdeloos. Dit bring verdeeldheid waar daar harmonie moet wees. Dit wek frustrasie. En oral waar jy gaan die moeilikheid en probleme saam met jou, want jy het 'n ondankbare hart. Dit voed die fariseer in jou. En dit maak jou onbruikbaar vir God se koninkryk. Ek het in my lewe nog nooit iemand met 'n ondankbare hart teëgekom wat tot eer van die Here kan leef nie. Dit gebeur net nie. En daarom kom ons uiteindelik uit by hierdie briefie wat ook geskryf word in die ouers in Tessalonika. Dit kan enige brief gewees het in die Nuwe Testament, maar ek het juist ook hierdie briefie gekies, want in hierdie stukkie brief is daar verskriklik baie opdragte. Jy gaan dit agterkom. Van die begin af, betoon liefde aan mekaar, wees geduldig met mekaar, leef in vrede, praat mekaar moed in, help die swakkes, wees altyd bly, bid gedurig, behou die goeie. Maar dan ook vers 18, wees altyd dankbaar. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Vat die dankbaarheid hier weg, en jy gaan niks anders gedoen kry nie. Vat die dankbare hart weg, en jy gaan nie in vrede met mekaar leef nie. Jy gaan nie iemand kan lief hê nie. Jy gaan nie geduldig wees nie. Jy gaan nie iemand kan moed inpraat nie. Jy gaan nie die swakkes kan dra nie. Jy gaan nie die goeie behou nie. Wees in alle omstandighede dankbaar. En dis waar wat die woord hier sê. Dankbaarheid het niks met omstandighede te doen nie. Het jy agtergekom wat gebeur in hierdie gelykenis van die Here? Die verlore seun se storie eindig. Dit eindig by 'n feesmaal, nie in 'n varkhok nie. Die oudste boetie se storie het 'n oop einde. Hoekom? Want ek en jy moet daai storie gaan klaarskryf. En ek het net vir jou gesê, elkeen van ons kan onsself in hierdie gelykenis sien. Nie almal van ons is verlore seuns nie. Nie almal van ons is wagtende paas nie. Maar glo my, hierdie ou boet het 'n skoengrootte in elke nommer. Ons is baie keer die mense met die ondankbare harte. Ons bid so baie keer vir baie goed. Ons bid vir vrede. Ons bid vir rustigheid. Ons bid vir liefde. Ons bid vir wysheid, lankmoedigheid. Wanneer laas het jy vir 'n dankbare hart gebid? Nie, Here, gee vir my 'n dankbare hart nie.
Here, help my om met 'n dankbare hart te leef. Here, help my om met 'n dankbare hart te leef. Ek wil vanoggend hierdie boodskap afsluit en eintlik ook die kort preekreeksie oor genade en liefde. Iemand het in hierdie week wat verby is vir my 'n video insetsel gestuur, een van die paar mense wat my verskriklik aan die hart gegryp het en ek wil dit deel. Het gaan oor 'n Amerikaanse evangelis, wat in China werk. Agter die gordyn, onder die dekmantel, ondergronds. Gaan een keer 'n jaar, want as hy meer gaan hulle iets agterkom, een keer 'n jaar om geestelike leiers daar toe te rus. En toe die vorige jaar oor is, het hy gegaan om 22 geestelike leiers toe te rus uit die provinsie van Hunan. Was 'n ding wat lank beplan is en met vreeslike enkele kriptiese leidrade uitgevoer is. En toe hy daar aankom, is die 22 wat die dag voor hom sit, mense wat 13 ure lank met 'n trein gery het om daar te kom. Hulle het 'n klein hotelkamertjie gehuur en hierdie ouens is so 2-2 op met die huiser om nie onraad te skep nie. Die 22 sit voor hom in 'n klein kamertjie op 'n harde vloer, sê hy. En dan is hy voor hulle staan, pak die vrees hom beet en hy vra, as iemand ons nou uitvang, wat gebeur? Wat gebeur met my? En hulle sê vir hom, jy gaan waarskynlik in hegtenis geneem word en hulle gaan jou dadelik deporteer. Wat gebeur met julle? En dan kom die antwoord, as ons vandag hier tref, word jy vir 3 jaar tronk toegestuur. En dan vra hy van die 22, hoeveel van julle was al in die tronk? En 18 steek hulle hande op. Uiteindelik behandel hy 2 Petrus die hele boek met hulle, kort boek. En hy sê ook, as jy daar preek en daar praat, oggend 8 uur tot die middag 5 uur, daar is nie eintlik tyd nie. Hulle soek, hulle is honger. Hy het net 15 Bybels by hom. In die oomblik is hy die 15 onder die 22 versprei en hy begin lees en kom hy agter die een vrou gee die Bybel vir 'n ander een. En hy wonder nog daaroor, dan kom hy agter soos wat hy lees, sê sy woord vir woord saam met hom op. Sy die hele boek gememoriseer. Sy dan vir haar met 'n etebreek vra hoe dit gebeur, en sê sy, in die tronk het jy baie tyd. Hy sê, maar het jy 'n Bybel in die tronk? Nee, jy het nie 'n Bybel in die tronk nie, maar jou geliefdes wat vir jou kom kuier, skryf stukkies neer op 'n papier en druk dit onder hulle tong. En die oomblik as jy jou stukkie papier kry, memoriseer jy dit so vinnig as wat jy kan, want hulle gaan dit kom vat. En dan sê sy, al vat hulle die stukkies papier weg, kan hulle nie wegvat wat in jou hart leef nie. Aan die einde van die 3 dae, vra hy toe vir hulle, of hy vir hulle kan bid. En wat kan hy vir hulle bid? En toe kom die antwoord, daar waar jy vandaan kom, Amerika, die Weste, het julle vryheid om te aanbid. Julle het vryheid om by mekaar te kom en oor die Here te praat. Julle het vryheid om te leer. Kan jy bid dat ons eendag soos julle sal wees? En dan sê hy nee. Ek sal nie dit bid nie. Hy sê in hulle oorrek, hoekom nie? En dan sê hy, julle 13 ure gesit op 'n trein hiernatoe. In my land waar ek vandaan kom, as jy 'n halfuur kerk toe moet ry, gaan jy nie. Jy het vir 3 dae op 'n harde vloer gesit, van die oggend tot die aand. In my land waar ek vandaan kom, gaan jy nie kerk toe as dit te warm is of te koud is, of nie gemaklik genoeg nie. Hy sê in my land het ons gemiddeld 2 Bybels per huisgesin.
ons lees hulle nie. Julle smokkel stukkies papier met die woord opgeskryf onder tonge in. Nie een van julle het 'n Bybel nie. Dit leef in julle harte. Nee, sê dan uiteindelik. Ek sal nie bid dat julle soos ons word nie. Ek sal bid dat ons soos julle word. Amen. Here, help my met 'n dankbare hart. Skep vir my 'n dankbare hart. Laat ek aan die woorde vashou wat sê, wees in alle omstandighede dankbaar. Here, laat dit vir my word soos Psalm 23. Laat dit woorde wees wat vir my betekenis het. Laat dit woorde wees waarin ek kan klou. Help my met my dankbare hart, Here. Want dan sal ek u genade verstaan. En dan sal ek u liefde kan uitleef. Amen. Nou vanmôre gebeur daar iets wat nie gewoonlik gebeur nie. Dis min dat ons 3 keer agter mekaar in die erediens dieselfde lied sing, maar om van die Here en elkeen van julle gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met julle elkeen bly en wees. Amen.